Hallo maats en welkom terug by nog 'n episode van Wat wil Jesus ons leer? Vandag kyk ons na hoe God vir sy kinders sorg. Ons kernvers vandag is Jesaja 49 vers 15. Ek sal jou nie vergeet nie. Maats, het jy al gevoel iemand sien jou nie raak nie? Soms voel dit asof groot mense nie regtig luister nie en of ons vriende ons miskyk. God weet hoe dit voel en hy wil hê ons moet weet. Hy vergeet ons nooit. God het vir Jesaja gesê dat sy liefde groter is as enige iets wat ons kan verstaan. Hy gebruik die voorbeeld van 'n ma en haar baba. 'n Ma dink die heeltyd aan haar kind en God sê selfs al sou 'n mens vergeet, sal hy nooit vergeet nie. Dit beteken God dink aan jou wanneer jy wakker word, wanneer jy speel, wanneer jy hartseer is en selfs wanneer jy slaap. Jy is altyd in God se gedagtes. Wat kan ons hieruit leer? Ons kan leer dat God elkeen van ons persoonlik ken. Ons kan leer dat God se liefde nooit opraak nie en dat dit onvoorwaardelik is. En ons kan altyd weet dat ons altyd veilig by God is. Kom ons bid saam. Here, dankie dat U ons nooit vergeet nie en altyd aan ons dink. Help ons om veilig en geliefd te voel by U. Amen. Daar sy maats, wanneer jy weer alleen voel of voel asof niemand na jou luister nie, onthou dat God altyd daar is en hy wag vir jou om na hom toe te gaan. Praat met hom. Tot volgende keer. Totsiens!